Welkom terug by Tussen Ons met my Tracy, Ingrid, Zelda, Kay en Sukses. Ons kan met trots sê dat ons nou al 30 episodes oud is. Dis wonderlik. Nou, ons het al tesame vele pare skoene aangetrek. Julle sal nie strei nie. Ja, toe ons almal. Maar vir skoolkinders is dit natuurlik anders. Hulle het gewoonlik 1 paar nodig vir 'n jaar, maar so baie kan dit nie eers bekostig nie. Daarom is daar organisasies soos Samaritan's Bied. Kom ons verwelkom vir Johan Koornhof van Samaritan's Bied. Dankie, hallo dames. Johan, julle sê, we are creating a world for zero shoeless children. Ja, Hoe presies doen julle dit? So sê een tree op 'n slag. Ons doel is, so ek sê, daar is soveel kindertjies wat elke oggend wakker word. Ek word in die oggend wakker en ek kyk in my kas en ek wonder watter paar skoene gaan ek aantrek vandag. Daar's miljoene kindertjies wat wakker word en hulle het nie eens 'n keuse om 'n paar skoene aan te trek nie. Met die gevolg is dat daar soveel probleme kom dat hulle infeksies in hulle voete kry met snytjies in hulle voetjies wat hulle rondloop en kindertjies wat doodgaan wat se voete geamputeer moet word, nie eers skool toe kan loop en hulle voetjies is so seer en ons besef dit nie. Ons gaan drink 'n koppie koffie en dit gebeur net rondom ons waar so die doel is dat ons probeer doen is ons wil seker maak dat met almal se hulp daar buite ons daar verskil kan maak dat elke liewe kind in die wêreld in die oggend opstaan. En hy het 'n keuse of sy het 'n keuse om 'n paar skoene aan te trek. En hoe werk die proses? Kom mense na julle toe en sê, hoorie, hier's 'n organisasie wat kinders het wat nie skoene het nie en dan gee hulle dit net so oor vir hulle. Ja, so daar's twee kante. Dis een kant waar ons mense nodig het, wat skoene nodig het, kindertjies wat die skoene nodig het. So dan het jy ondergaan organisasies soos skole, weeshuisies en so aan. En dan aan die ander kant dan ons mense nodig maar soos julle identifiseer die weeshuise en die plekke waar die skoene nodig het. ons doen so, hulle kan ons nader. Wow. Of ons sal ook uitgaan soos ons gebruik geleenthede soos byvoorbeeld met die Wines to Wales mountainbike wedrenne gaan ons na daai event companies toe en ons sê vir hulle julle wedrenne gaan deur al hierdie areas waar daar hierdie skooltjies is. Laat ons hande vat met julle en op die roete waar die mense fietsry, gaan ons en ons bedien die kindertjies op daai roetes. En dan julle companies wat nou vir julle die skoene koop of wat, hoe werk dit? So ons het skoene wat ons kry, wat ons ontwerp het wat inkom Suid-Afrika toe. Dan het ons companies nodig of individue nodig wat vir ons die fondse gee om daai skoendistribusies te gaan hou. So wat ons doen is ons gee nie net skoene uit nie. Ons doen wat ons noem 'n skoendistribusie waar ons met die kindertjies gaan sit. En jy was hulle voete, jy spreek hoop en liefde in hulle lewe in en dis eintlik waar dit gaan. Ons is nie 'n organisasie wat skoene uitgee nie. Ons is 'n organisasie wat hoop gee vir kindertjies se drome in hulle lewens. En ons gebruik die skoene net om daarby uit te kom as 'n metode. So Is die skone is dit 'n eenformaat skoen? Want ek onthou die ding van mevrou Mugabe het 'n paar jaar gelede skoene gegee wat almal size 10's was en al die kindertjies moet die alle klein voetjies in die skoene gedruk het. Dan kry jy ook die skoene wat vou om 'n kind se voet en hulle kan dit stel hoe groter die voet raak. Julle dieselfde tipe formaat en nie so mal soos mevrou Mugabe. So hoe ons te werk gaan, as ons 'n organisasie geïdentifiseer het, dan gaan ons na hulle toe en dan al die kindertjies op dien gaan word. Ons neem die skoengroottes van daai kindertjies. So wanneer ons 'n opdaag het, ons al die skoene perfek vir daai kindertjies op dien geword se skoengroottes. En die skoene wat ons het is basies wat ons nou bekend staan as Crocs, wat perfek is vir hulle omstandighede. So jy kan vir hulle skoen gee wat amper een skoengrootte te groot is vir hulle, maar hy pas nog perfek in die kind se voet. So hulle kan groei nog in die skoene en langer kan dra en is wonderlik vir hulle omstandighede waar hulle bly om skoon te maak, te onderhou en so. En werk dit nie maar vir winter en somer of dis eintlik ideaal. Dis beide, want hy is toe aan die voorkant en die agterkant het ons nou die strappie om, maar die skoene wat ons nou ontwerp het, wat ons noem 'n world shoe, dis die eerste van sy soort en wat ons nou inbring van oorsee af is 'n toeskoen soos 'n skoolskoen, maar is nog steeds van die Crocs materiaal gemaak. En as julle nou na organisasies of skole toe gaan, hoe kan die gemeenskap betrokke raak en sê ek wil graag volunteer en saam met julle gaan? Dis presies dit. So ja, hulle kan vir ons kontak en sodra ons 'n skoendistribusie in hulle area het, laat ons vir almal weet daarvan en as jy as 'n volunteer wil betrokke raak om daar te wees om die kindertjies te help bedien met daai boodskap van hoop, hulle voetjies te was en vir hulle skoene te gee, is meer as welkom, absoluut. En as mense net wil donasies maak, so as ek kan net een paar skoene bekostig, is dit vir julle die moeite werd of verkies julle groot organisasies natuurlik, maar so elke so hoe dit werk,
vir elke R100 wat ons ontvang, sit ons 'n paar skoene aan 'n kind se voete met so distribusie, wat ons alles hanteer, al die goederes in plek sit. So vir elke R100 wat ons ontvang, of dit nou 'n donasie van 'n maatskappy of 'n individu is, it all adds up. Julle doen wonderlike werk, Johan. Baie, baie dankie. Kom ons gee hom nog 'n applous, asseblief vir hom en Samaritan speech. Nou, as daar iemand is wat die nood en behoefte ken van skoolskoene, is dit Sidika Hassan, die skoolhoof van Capricorn Primere skool. Kom ons verwelkom vir haar. Sidika, welkom. Hoe groot is die behoefte by julle skool? We are in an informal settlement, so we are in an impoverished community close to Muizenberg, right opposite Marina de Gama, and often people don't realize that there's a school there. We service a community that is severely impoverished, affected and infected by HIV and AIDS, alcohol abuse, substance abuse. So the learners who come to us have lots of learning difficulties, and we often have to provide support from feeding them breakfast in the morning to a cooked lunch, which is often the only meal the children have, and they would often take it home for their parents to or for the siblings to share. We often have second-hand clothing that we get from neighboring schools like Herschel and Wynberg Girls, and Wynberg Girls provides our school with lunch as well. So once a week we get sandwiches, and these learners take it home, and often that's the meal that the parents and the family share, because most of them are unemployed or they are incarcerated. So you find lots of abused children are exposed to that, and of course it affects their academic performance. So we do a lot of remediation. We have remedial teachers on board. We have a social worker who works 4 days a week. But despite all those challenges, we are able to find children that are really remarkable academically. And currently we have 2 children at Rondebosch Boys on scholarships, and doing extremely well. One is a day scholar and one is a boarder. So, you know, we're very proud of them. Julle mag baie, baie trots wees, maar hoeveel kinders is daar? There are 703 learners, and our learners are, some of the classes are privileged to have teacher assistants. So we have teacher assistants who speak isiXhosa or they speak Afrikaans, but our the medium of instruction is English, because all parents want their children to be taught in English. So they get extra support like that, and learners are able to catch up. You know, they often when they come to our school, they're at least 3 years behind their peers. But by the time they leave our school, we are, you know, proud to say that the majority of them would have caught up by then, and they are able to be placed at a school like the Cape Academy in Constantia, where they do maths and science. We get children taken in at Muizenberg High School. And then you have children that go to the neighboring high schools, but they complete matric. And they go to colleges, or they get enrolled at you know, the various organizations and outreaches that does provide some kind of you know, service to allow them to be able to then become self-sufficient. Sidika, julle doen wonderlike werk, maar Johan, jy het 'n boodskap vir Sidika. Yes, Sidika, through the help of Community Chest, we are able to bless your ground phase children with 350 pairs of shoes worth 35,000 rand. This is invaluable, honestly. Thank you so much, Juan. You're welcome. Really appreciate And it. it's not just the shoes you're getting. We're actually going to come to your school and arrange with you to come and have a distribution and Wonderful. serve the kids and wash their feet and bless them all day. Thank you so All right. much. Thank you, Tracy. And Dankie vir jou Sidika en dankie Johan, Samaritan Speed en Community Chest. Daar het jy dit. Sien, jy kan nou saamkom kuier dit met almal in die gehoor. Stuur net 'n e-pos na die adres op die skerm en gaan na kyknet en kies op Facebook page vir al die foto's en video's. Tot volgende week. Totsiens. Bye bye.